Watter stelling beskryf 'n toestand van dinamiese ewewig die beste? Die korrekte antwoord is C. Dinamies beteken net die stelsel is nie stagnant nie. Van buite af lyk dit asof daar niks gebeur nie, maar ons sal onthou dat die voorwaartse en die terugwaartse reaksies vind steeds plaas. Hulle vind net teen dieselfde tempo plaas en dis presies wat C is. A is verkeerd. Daar gaan nie enige reagens opgebruik word nie. Inteendeel, in 'n dinamiese ewewig gaan daar altyd 'n sekere hoeveelheid reagense wees en 'n sekere hoeveelheid produkte. B sê die voorwaartse en terugwaartse reaksies het tot stilstand gekom. Dit is juis wat die woord dinamies nie beteken nie. Dis nie stagnant nie. Daardie reaksies vind net teen dieselfde tempo plaas. So B is verkeerd. Ons het reeds gesê dat C korrek is en dan D is ook verkeerd. Die konsentrasies bly konstant, maar dit beteken nie die konsentrasies van die reaktanse en produkte is gelyk aan mekaar nie.